Goeiemôre op hierdie besondere sonoggend. Ek dink wat die oggend so besonder maak is dat het Moedersdag is. En vir die van julle wat nog nie 'n blommetjie gekry het nie of koffie in die bed nie, 'n baie baie mooi en 'n geseënde Moedersdag vir al ons mamas, vir al die moeders, mothers to be. Mag julle dan ook 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Namens ons leierskap, pastoor Kobus en Ronel, 'n baie mooi Moedersdag aan al ons mamas. Ja, ek glo ons het almal klaar gegroet, dat ons 'n koppie koffie gehad het voordat ons begin het vanoggend, of hierna dat ons lekker saam sal kuier. Ons gaan die Here vanoggend loof en prys. Ons vertrou die Here vir 'n diepte as ons gaan worship aan die einde, dat ons sal deurdruk in gebed, want dis wat ons nodig het in hierdie tyd. Ons het nou die dag, ons pastoor het ons so lekker gesels rondom gebed, en ja, ons allemaal is het eens, dat dit 'n seisoen vir gebed is. En dan aan die einde gaan ons nagmaal hou, maar vereers, kom ons gee die selkerkleier, of die persoon wat aangewys is, geleentheid om vir ons die offergawe op te neem. Onthou, ons het die Zoom, die zapper waarmee ons kan afneem, en dan het ons ook EFT, en as jy wil, kan jy kontant by Antie by die kerkkantoor kom betaal. My team.
Jy kroon my met heerlijkheid, oorlaai my met die goedheid. Jy skryf die naam oor my, jy gee my nieuwe lewe. God almagtig, jy is waardig, my mond besing jy lof. Oor liefde onvoorwaardelik, ek rig my hande op. En ek gee oor aan die liefde, ek dans van dankbaarheid. Oor Jesus my verlosser, ek maak my hande oor. En ek gee voor die genade. Spreek my vry van sonde, my God is aan my kant, wie sal my kant teerstaan? Jy kroon my met eerlijkheid, oorlaai my met die goedheid, jy skryf die naam oor my, jy gee my nieuwe lewe, God almagtig. Oor liefde onvoorwaardelik, ek rig my hande op. En ek gee oor aan die liefde, ek dans van dankbaarheid. Oor Jesus my verlosser, ek maak my hande oor. En ek kan van die genade. Skree, my vreugde raas, my vrede sing, my lewe dans. My vryheid skree, my vreugde raas, my vrede sing, my lewe dans. My vryheid skree, my vreugde raas, my vrede sing, my lewe dans. My vryheid skree, my vreugde raas, my vrede sing, my lewe dans, dans, dans. En die liefde dans, dans, dans. Dans, dans, dans. En die liefde dans, dans, dans. My mond is in die lof, oor liefde onvoorwaardelik. Ek rig my hande op, ek gee oor aan die liefde, ek dans aan dankbaarheid. Oor Jesus my verlosser, ek maak my hande oor. En ek kan van die genade dans, dans, dans. In die liefde dans, dans, dans. Dans, dans, dans. In die liefde dans, dans, dans. Ja, is dit nie wonderlik om die Here te loof en te aanbid nie? Jy weet, ek het nooit geweet daar staan in die Bybel ons met ons hande klap of met klinkende simbale of met trompette. Ek het altyd gedink is weird as ek hierdie band so sien. Maar ja, dis lekker om die Here in vryheid te kan aanbid en te ons prijses na hom toe te bring. Amen. Ek hoor hierdie story van die seentjie en sy pa. Kom ons maak het die ma en haar dogter, terwyl het nou Moedersdag is, wat op die platteland gaan stap en op een stadium kom hulle daar by een waterval en kranse. En toe die ma daar onder staan, toe besluit die dogtertjie net, sy gaan spring. En toe, terwyl sy spring, toe skree sy, hey ma,
En dan maak ik op en hier kom sy. En sy vang die kind in. Met die slag val hulle achteroor en val op die grond. En dan ma sê vir haar, hoorie, geef my een rede. Hoekom jy dit gedoen het? En sy sê, want jy is my ma. Jy weet, so eintlik sê sy, ek vertrou jou. Ek het geweet, jy sal my vang. En dis so met Jesus ook, ouwens. Kom ons, vertrou hom. Jy weet, al kan ons hom nie sien nie, ons weet hy is daar. Jy weet, vanochtend wil ons net bietjie praat rondom geloof. En wat is geloof? Jy weet, want as ons weet wat geloof is, dan gaan ons sien dat geloof ook een beloning het. Nou, ons weet wat die woord sê, dit is een vaste vertrouwe. En dat ek weet, dat ek weet, dat ek verseker weet, dis een garantie, is een waarborg. Nou, denk aan ook geestelik, dat het een waarborg is, dat as het nie werk nie, dan gaan ons terug na die een wat het gemaakt het. Jy weet, met ander woorde, geloof is as ek achter jou staan en vir jou sê, val achter oor. Gaan jy my glo dat ek jou kan vang? Gaan jy my vertrou dat ek jou kan vang? Al sien jy my nie, dat jy sal weet ek is daar. Dat jy my blindelings sal vertrou. Jy weet, Hebreërs 11:1, en dis waar ons die definisie van geloof kry. En dan gaan ons vers 1, vers 6 en 7. 11:1 sê, geloof dan is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop. Een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So as God vir Noah gesê het, bou 'n ark, want het gaan reën. Dan sê Noah seker, excuse me Lord, wat is 'n ark? Of dan vraag hy weer, hy sê, wat is reën? Jy weet, en dan sê Noach, ek weet nie van hierdie goed nie, maar omdat ek u vertrou, gaan ek 'n ark bou. Want ek weet, dat die reën wat ek nie weet het wat het is, of wat nog nie gesien het nie, ek weet het gaan kom. Ek vertrou u. So, Hebreërs 11:6 sê dan, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Nou, ek het gaan kyk, die woord behaag in Engels is to pleasure. So, ons kan nie sonder geloof vir God plezier gee nie. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Julle weet hoe werk die woord soek. Somtyds dan kom my kinders na my toe, dan sê hulle vir my, hulle kry nie 'n ding nie. Dan sê ek vir hulle, gaan soek tot jy dit kry. En dan kry hulle dit. En dan kom hulle terug en sê hulle het dit gekry. En hulle is baie bly, hulle het dit gekry. Amen. So, ons moet aanhou soek. En as ons die Here ernstig soek, sal hy ons beloon. Dan sê vers 7, hy sê, deur geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. En weet, so ouens, ons het nou huiskerk in hierdie tyd. En dis wat die Here vir ons as leierskap gewys het. En ons wil gehoorsaam daaraan wees. Nou, kan ek weer hierdie vers lees, Hebreërs 11:7, en dan sit ons 'n naam daarin, sit jou naam daarin. Byvoorbeeld, deur geloof het Noag, Kobus, Marcel, Karel, Thomas, wie ook al, sit jou naam daarin. Deur geloof het jou naam toe 'n goddelike waarskuwing ontvang, aangaande wat nog nie gesien was nie. Nou is dit wat nou in hierdie tyd aangaan, het ons nog nie gesien nie. Met eerbiedige vrees, huiskerk gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin.
Is dit nie interessant as ons om so lees nie? So wat is gehoorsaamheid eintlik? Geloof is gehoorsaamheid. Punt. Ongehoorsaamheid is ongeloof. Kan ek ons tiende bijvoorbeeld as 'n voorbeeld gebruik? So as ek nie my tiende bring nie, is ek ongehoorsaam. Dit sê eintlik, ek glo nie dat God sal voorsien nie. Dis dit. Gehoorsaamheid is dat ons, ek jammer, gehoorsaamheid aan God is 'n daad wat ons uitvoer. Al weet ons nie waar die einde is nie, ons vertrou die Here. En dis wat ons geloof noem. God sê, doen dit, maak sis of maak so, en ons sê net, jy's Lord. Ons vra nie hoekom nie, en waarom nie, en hoekom nou, ons sê net, Here, U het dit gesê, en ons volg U. Uitverkoop, ons doen het, al verstaan ons dit nie nou nie. Weet, ons het eendag 'n fliek gekyk, en vergewe my, ek het die naam van die fliek vergeet, maar daar was een dametjie, haar naam was Hope, en hulle het haar ontvoer, en toe sukkel nou die hele buurt en die hele kerk, die gemeente, is geaktiveer om nou hierdie, gemobiliseer om hierdie hoop te kry. En toe sê een iemand in hierdie fliek, toe sê hy, we have to have faith to find hope. Kan ek het weer sê? We have to have faith to find hope. Nou dit is so waar in hierdie tyd waarin ons leef. Jy weet, het ons ooit gedink dat die hele wêreld op een slag allemaal maskers sou dra? Of dat die hele wêreld se skole op een slag allemaal sou toewees? Ek het gaan kyk in Wikipedia, so hoe betroubaar dit ook al mag wees. Maar net epidemies wêreldwyd. Daar is epidemies waar miljoene mense gesterf het, maar dit was in sekere lande, of dit was in sekere kontinente. Nou, wêreldwyd, was daar in die vorige, is daar net 'n paar, waar die vorige eeuwe, die Black Death, die swart dood in die 1300s, was wêreldwyd. Cholera in 1846, die Spanish flu in 1918, die vigsepidemie AIDS in die 80s, en nou het ons COVID, wat wêreldwyd is. Nou, in hierdie bose dae, om hoop te hê, moet ons geloof in God hê. Nou, ek noem die woord bose dae, want as ons kyk wat rondom ons aangaan, is dit soos in die dae van Noag. Ons leef in die tye van Noag, waar daar geweld is, oorloë, die mense is pervers geraak, so dit is soos in die tyd van Noag. So we need faith. Ons het geloof in God nodig in hierdie tyd. So as ons 'n vraag vra, waarop baseer die wêreld geloof? Nou, vir baie is dit net 'n hand wat in die donker uitsteek, met die hoop om iets raak te vat, jy weet, so jy tas in die duister. Vir ander is dit 'n laaste opsie as dinge nie uitwerk nie. So ons geloof in God is nie 'n hit en hope nie. Maar ons glo en weet dat hy 'n beloner is vir die wat hom soek. So ek hoor die story van 'n tightrope walker. Nou ek weet nie, 'n mooi Afrikaanse woord is seker 'n koordloper. Is hierdie ouens wat so met die stokke op hierdie toue balanseer en loop hulle nou so na die ander kant toe. En hierdie persoon loop oor die Niagara Falls. En dan stap hy oor na die ander kant toe. En dan mense cheer en hulle gaan mal. En hy doen dit toe weer en hy blinddoek homself. En hy stap weer terug na die ander kant toe en die mense cheer hom. En hy gryp haar 'n kruiwa. En hy vra vir die mense, wie dink ek kan 'n persoon in hierdie kruiwa sit en oorstap aan die kant toe? En daar staan 'n ou daar aan die ander kant. Hy sê, nee, ek glo, ons glo, jy kan dit doen. En hy sê vir die persoon, nou toe, kom klim in. Nou wie weet, ek dink nie daai ou het in die kruiwa gaan klim nie. Want hy het alles gesien. Hy het dit voor sy oë gesien. But when push comes to shove, toe hy in die kruiwa moes klim, toe het hy self nie die geloof om dit te gaan doen nie. So, as ons sê ons glo,
dan moet het oorgaan tot actie. Je weet, kan ik in die huis uit praat? Ik weet, mijn vrouw kijk ook dat ik nou hierdie dienst, maar je weet, ons financiën is niet op een slechte plek nie, maar ons het ook niet altijd de geld om op vakantie te gaan dan en wanneer, wanneer ons wil nie. So ons moet ook maar budget. Maar dan sê my vrou altyd, my man, kom ons betaal net die deposito toe, die Here gaan voorsien. Anders dan betaal ons die deposito toe. Maar ons het nog niet die geld om op vakantie te gaan nie. En nog elke keer voorsien die Here. So dit is om geloof in actie te sit. Weet, en ons sê baie keer, ons glo die Here gaan vir ons deurbreek. En hy gaan vir ons voorsien en hy gaan genees. Maar ons vertrouw hem niet. Ons woorden en ons daden komen niet bij elkaar. Nie. 11 vers 7 sê, dier geloof het Noag, toe hy een goddelike waarschuwing ontvang het, aangaande wat nog niet gezien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaakt tot redding van zijn gezin. So Noag was so 600 jaar oud toen die vloed gekomen het. En hy het nog 350 jaar daarna geleef. En hy is op ouderdom 950 is hy oorlede. En Noagse naam beteken eindelijk rus. So ironisch, ek dink nie hy het veel gerus toe hy die ark moes bou nie, want het het om een tydjie gevat om hy ark te bou. En ek dink hy het so bykie oortyd gewerk, maar gelukkig was daar in die tyd ook seker nog nie een skeepsbouwers unie waar hy kon gaan kla nie. So Noag het, al het hy nie alles verstaan nie, het hy God vertrou. Hy was 'n sondaar, soos al sy tydgenote, soos ek en jy, maar sy geloof in God het hom regverdig gemaak. En dis ons geloof in God, wat vir ons guns gee in sy oë. Ons was nou 'n rukkie terug op verlof, in 'n besige tyd. As ons is regtig, dan sê ek, Here, help my net vandag, laat ons guns het. En als ons bij die tolhekke kom, dan sê ek omtrent die enigste kar bij die tolhek. Als ons bij die Mug & Bean kom, waar ons wil een koffiekie drink, dan stap ons tot heel voor. So ons het guns. As ons binnenlandse sake toe gaan, vir al hierdie troues, as ons staan soos Jan Alleman, staan ons ook daar, buiten, in die reen. Maar als ek daar kom en ek sê, Here, help my vandag, ek gaan binnenlandse sake toe gaan, dan het ons guns. En ons stap tot voor en ons word gauw gehelp. Amen. So, ons het vandaag soveel verskonings, redes wat ons kan aangee, vir, om ons ongehoorzaamheid te rechtvaardig. Bijvoorbeeld, ek weet is verkeerd, maar wat, ek is verkeerd. Of ons sê bijvoorbeeld, dit is oké, God sal my vergewe. So, dit is waar, hy is een God van genade, maar hy het sy toorn ook. Of ons sê bijvoorbeeld, die Here ken my. Hy weet, ek kan het nie help nie. Jy kan dit help, jy wil net nie. Of ons sê, who cares? Well, let me tell you, God cares, because he paid the price for you. So as ons die meerderheid van mense sou vra, of hulle lewens op geloof gebaseer is, dan sou baie seker sê, nee. Want ons lewe volgens feite, dinge wat ons sien. So ons sê, Jesus se volgelinge, ons sê, ek glo, al het ek het nog nie gesien nie. Hulle sê, ek glo, of ek sal glo, as ek het sien. So daar is 'n waarheid daarin, want corona is 'n werklikheid, en as ek nie brood op my tafel het nie, dis 'n werklikheid, weet, en as my kinders hoes en hulle kele klink, soos wat ook al, dis 'n werklikheid. Ons leef nie in denial nie, ons ontken dit nie, maar ek glo dat God 'n beloner is vir die wat hom soek. Jy weet, geloof is 'n snaakse ding. Die advertensiewese, die mense wat advertensies maak, spandeer miljoene rande om hulle produkte aan ons te verkoop, sodat ons sal glo dat hulle produk die beste op die mark is. En jy glo so daarin, jy vertel ander. En hulle gaan koop dit op jou woord. So as ons sê, ons glo in Jesus Christus,
Hoekom vertel ons nie ander van hom nie? Sodat hulle tot redding kom en ook kan glo. Jy weet, ons oefen ons geloof elke dag uit op verskillende maniere. Bijvoorbeeld, as ek by 'n stopstraat kom, ry ek na die stopstraat toe en ek trap die briek. Ek vertrou dat my brieke gaan werk. As ek by die huis is, pomp ek nie my voetpedale paar keer en ry vorentoe en stop voordat ek dorp toe gaan nie. Ek ry na die stopstraat toe en ek vertrou hy gaan stop. As ons in 'n vliegtuig klim, ons vertrou die loods gaan ons veilig by ons bestemming kry. Ons vra nie eers hoor jy het hierdie ouwe 'n pilot license nie. Ons vertrou. Jy weet, as ek oor 'n groen robot moet ry, dan ry ek oor 'n groen robot en ek vertrou dat die mense vir wie die robot rooi is, dat hulle gaan stop. Nou, net Noag het ook geloof gehad en sy geloof was ook getoets. Toe God met hom praat, het hy geglo en dit het oorgegaan na gehoorsaamheid en hy het begin bou. Jy weet, ons het gevroeër gesê, geloof en gehoorsaamheid gaan saam, dis 'n tweeling. En toe hy die opdrag kry om 'n ark te bou, toe begin hy. En dit was nog voordat dit gereën het. Daar was nog nie reën op die aarde in daai tyd nie. Hy het nie geweet wat reën was nie. Onthou, die eerste keer wat dit gereën het, was tydens die sonvloed. Dit en God sluit hier verbond af met 'n reënboog. Wat sê dat hy nooit weer die aarde met water sal oorstroom nie. Hy sit 'n teken in die lig, in die hemelruim, waar almal dit kan sien en herinner word aan die verbond met Noag. Kan ek lees Genesis 9 vers 3. Hy sê, God sê, my boog gee ek in die wolke. Dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. Interessant ouens, ons lees, hy sê, my boog. Hy sê nie, die reënboog nie. Reënboog is ons woord. So hierdie woord, boog, in Hebreeus, is dieselfde woord wat gebruik word vir boog in oorlog, of vir verwoesting, of dood. En dis presies wat gebeur het. Daar was 'n oorlog tussen met God en die mense op die aarde, omdat hulle so in sonde verval het. En hy het gekom en hy het oorlog gemaak met die mense, hy het verwoesting gesaai, almal is gedood, net Noag en sy gesin het oorgebly. En toe sê God, ek gaan my boog, dit waarmee ek oorlog maak, ek gaan my boog daar sit, sodat almal dit kan sien, die verbond wat ek met Noag gesluit het. Dit kan ek vra, wie wil weet hoe groot God is? En dis maar 'n voorbeeld, en dis hoe ek het sien. As ons wil weet hoe groot God is, kyk hoe groot is sy boog. Amen. Gelukkig vir ons, gaan die aarde nooit weer vergaan met water nie. Maar bietjie erger. Met vuur. Dit staan in die Bybel, dat daar aan die einde baie spotters was. Spotter oor die wederkoms. In daai tyd, in Noagse tyd, was daar 'n gespottery en daar sal weer 'n gespottery wees. Byvoorbeeld, waar hulle vra, hoekom wag die Here so lank om te kom? God het gesê, dit gaan reën. So waar is die reën? Jesus het 2000 jaar gesê, hy sal weer kom. So wanneer kom hy? 2 Petrus 3:9 sê, die Here vertraag nie die belofte, so hy vertraag nie sy wederkoms, so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig, hy is genadig oor ons, en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering sal kom. En die deur is oop, soos Noag se deur oop was, almal wat hom aanroep, sal gered word. 2 Petrus 3 vers 10 sê, maar die dag van die Here sal kom, soos 'n dief in die nag. Die mense het nie geweet wanneer die reën gaan kom nie. Die mense het nie geweet wanneer die deur toe gaan nie. En net so weet ons ook nie wanneer Jesus gaan kom nie. Dan gaan hy aan. Waar in die hemele
met gedruis sal verbygaan, en die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. So ons sal nie water hê nie, maar ons gaan vuur hê. Interessant hoe die rolle verander het. Dit Noag het die ark gebou, en God het die diere versamel. En vandag bou God sy kerk, en ons moet siele versamel. Amen. Het God vereis dat ons soms moet wag. En wag. Wag vir God se tyd en nie ons tyd nie. Noag het bly fokus op die taak wat God hom gegee het. Hy het die ark gebou, die ark was gereed en het het nie gereën nie. Jy weet soos hulle sê in die Ami, hurry up and wait. Hier is die ark, wat nou? So hy het nie sy ark in 'n Mediterranean boat cruise omskep nie vir die mense om te vaar nie, alhoewel daar nog nie reën was nie. Of in 'n exotic Sunday cruise, of in 'n dieretuin waar jy een kant ingaan, ander kant uit en jy pet so bietjie die diere, so vir die, so kindervriendelike dieretuin nie. Nee, hy het geloof behou. Al het dit nie gereën nie. Al was daar nie 'n wolk in sig nie. Hy het God vertrou. So, if God says it's going to rain, it's going to rain. Al sien ons dit nie. So vir die manne, ons praat weer met die manne vanoggend, of as jy 'n enkel ma is vanoggend, jy is vandag se Noag. Tik jouself so op die bors, sê ek is vandag se Noag. So wat beteken dit? Dit beteken, kry jou gesin in die ark. Kan ek het weer sê? Kom ons kry ons gesinne in die ark. En Noag kon homself en sy gesin in die ark kry. En toe maak die deur toe. Nou vir ons is die deur nog wawyd oop. Ouens, kom ons kry ons families in. Almal van ons het familielede wat nog nie gered is nie. Ons het vriende wat op pad hel toe is. Kom, terwyl daar nog 'n geleentheid is, kom ons gebruik hierdie geleentheid. En ons kry ons mense tot redding. En kry hulle in die ark in. Amen. Weet, is geloof wat God behaag. En dat ons nie net hoorders sal wees nie, maar daders. En dat ons gehoorsaam sal wees aan God se woord. Kom ons bid saam. Vader Here, dankie. Dankie dat ons vanoggend weet, Here, dat geloof U behaag. Vader, en ons kom vanoggend en uit geloof uit vertrou ons U. Al kan ons U nie sien nie. U ken elkeen se behoeftes, Here. U weet waarvoor ons U vertrou. En ons kom roep vanoggend dit wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.
I draw deeper
moet zijn, maar zo dieper. Zo dieper still. Zo dieper still. Zo dieper still. In the arms of my Father. Surrender, I am a friend.
Shaddai, Elohim, El Elyon, El Shaddai, Elohim, and El Elyon, El Shaddai, Elohim, and El Elyon, El Shaddai, Elohim. Jesus, oh, let's just sing those godly names one more time. And El Elyon, El Shaddai, Elohim. El Elyon, El Shaddai, Elohim. El Elyon, El Shaddai, Elohim. El Elyon, El Shaddai, in right now. We're just pressing into your presence. Just forget about the person next to you. Forget about the past. Let's just abandon everything right now. We're just abandoning everything for your glory, Lord. Let's just sing that again. We sing those names, those beautiful names, those names that resonate with what's in our heart this morning. Thank you, Lord. Shaddai.